Prys die Here. Ons is besig met 'n reeks om te hoor en te doen wat ons glo 'n fondasie is vir die eindtyd kerk, 'n fondasie vir die seisoen profeties vir waarin ons is. Ja, dat ons het die opdrag as sy maaksel, his workmanship, sy wat is die woord? Masterpiece, meesterstuk. Dat God het ons geskape om te werk. Ons is sy maaksel geskape om die goeie werke te doen wat hy vir ons voorberei het vir ons om daarin te wandel. Daarom as ons goeie maniere het en as 'n pa vir jou sê ek het vir jou iets voorberei om te doen, dan gaan jy vra wat is dit, Here? Wat is dit wat u vir my voorberei het om te doen? En dis waar ons mekaar uitdaag selfs met dagwoorde om te gaan sit voor die Here en te gaan skryf Here, wat het u vir my voorberei vir hierdie week, vir hierdie dag, vir volgende week, vir volgende jaar? Praat met my daaroor, Here. Want ek wil doen dit wat hy vir my voorberei het om te doen. Amen. Enige amen. Dan sê. Ons het by A begin. As jy nie die lering al gekry het nie, asseblief, kyk op Our Father's Home kanaal op YouTube en kry die ABC tot by P. Vandag is ons by P. En ek glo dit is beginsels wat so op mekaar groei en die beginsels wat ons moet lê vir ons lewe in ons lewe. Amen. Daar sê. So vandag praat ons oor proklameer sy plan. Sê vir jou buurman, proklameer sy plan. My broer, my sis, dis 'n bietjie meer as net praat daaroor. Dis 'n bietjie meer as net ding daaroor en vertel iemand iets. Jy proklameer dit wat jy absoluut glo. Proklamasie het te doen met dis wat ek regtig glo, dis wat ek regtig voor God bring, dis wat ek regtig beleef as die waarheid. Amen. Proklamasie doen iemand as iemand glo, ek glo dit gaan gesag hê. Iets wat ons gaan proklameer is dit wat ek glo wat 'n impak sal hê. So God verklaar dat jy is veronderstel om so te praat dat jy glo wat jy sê sal 'n impak hê. Mag jy verstaan, mag ek verstaan hoe om dan so in geloof te wandel dat wat ons sal sê, ons glo dit sal 'n impak hê, want God het jou beveel om so te praat. Kom ons gaan met die eerste vers. Skryf hom asseblief neer. Lukas 24. En hy sê vir hulle, so is dit geskrywe. Almal sê, so. En so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan. As ons hom aanlas en so moet bekering en so moet vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder. So is dit geskrywe. En as dit so geskrywe is, dan is dit 'n proklamasie. Jesus sê, dit het gebeur, hier is ek. Toe hy weer verskyn aan sy disippels na sy opstanding en sê, so is dit geskrywe en so moes dit gebeur het, soos wat dit gebeur het. En dit moet so verkondig word. Die Engels praat van geproklameer word. Baie keer in die Afrikaans wat hy vertaal word met verkondig, het hy in die context te doen met 'n proklamasie. So it need to be proclaimed. Nie net vertel word nie. Ek kan baie dinge vertel. Ek kan vertel wat gebeur met Trump. Ek kan vertel wat gebeur met Zuma. Ek kan vertel wat gebeur met hierdie en vertel wat gebeur. Maar daar's iets wat ek proklameer, dis baie meer as net vertel. Daar's 'n intensiteit in, daar's 'n fokus, daar's 'n geloof in. Daar's iets waar ek bereid is om my lewe op te sit. Amen. So was dit met Jesus. Dit wat geproklameer is. So het hy geleef, so het hy verklaar dat hierdie is nie net 'n storie nie. Kom ons sê, hierdie is nie net 'n storie nie. My broer, my sussie, en as jy nie glo in die storie nie, maar jy verstaan dat dit is iets wat geproklameer moet word, sy plan moet geproklameer word, dan is daar iets wat God in my en jou moet doen. Daar is iets wat God in jou en vir my gaan uitdaag mee. Ons vlees, ons swakhede, ons die intimidasie, ons wat ook al ons deurgaan, het sy sukses, het sy mislukking. Meer as dit is daar iets wat God wil proklameer deur jou lewe. As jy daar die negatiewe beleef, as jy daar intimidasie beleef,
Wat wil God hê moet jy in daardie omstandighede proklameer? Jy kan vra vir 'n verandering om van omstandighede. Jy kan vra vir 'n klomp goed soos wat jy dit voor God neerlê. Maar in die omstandighede, wat se plan van God moet jy proklameer? Wat is die kerk veronderstel om te proklameer in Bloemfontein? Wat is die kerk veronderstel om te proklameer in Oekraïne, in Rusland, in Israel, onder die Palestynë? Wat is die plan van God wat geproklameer moet word? Mag God jou help, mag God my help, mag God die kerk help om op te staan, sodat sy plan geproklameer word. Dis soos ouens wat kan praat, hulle kan gesels met mekaar, maar dan as die president opdag en hy sê orde, dan beteken het orde, daar is iets wat ek nou gaan proklameer. Almal sê orde. So my boet, my sis, ergens moet jy jou emoties tot orde roep. Ergens moet jy jou omstandighede, dit wat jy deurgaan, sukses of wat ook al, tot orde roep. Ek roep die sukses tot orde. Sukses, jy gaan nie die stem hê nie. God gaan die finale stem hê in wat ek sê en wat ek doen. Amen. Daag jou uit, proklameer sy plan. Halleluja. Volgende een. Ek het 'n blye boodskap, 'n blye boodskap. Almal sê blye boodskap. Van geregtigheid in die groot vergadering verkondig. In Engels proklameer. Kyk, my lippe bedwing ek nie. Here, U weet dit. Ongelukkig, ek weet nie of julle dit al gesien het nie. Ek het nogal so 'n bietjie dit gesien. In ander situasies kan 'n mens baie keer ook nie jou lippe bedwing nie. As jy sekere goed beleef of bietjie fed up is of 'n bietjie graag voel jy het 'n opinie en jy wil nou iets sê. Ongelukkig in daai situasie is ons veronderstel wees stadig om te praat, gou om te hoor, stadig om toornig te word, né? Nee, al daai pragtige goedjies. Wonderlik. En ongelukkig het my lippe sekere goed baie keer geleer en my lippe sal eer en ek sal my lippe baie keer nie terughou in goed waar ek veronderstel is om te sê, wow, stop dit, stop dit, stop dit. Want my hoed, my sis, daar is situaties waar jy veronderstel nie om godsdienstige, professionele verskonings te hê, hoekom jy nie van Jesus sal praat nie. Hoekom jy nie, jy gaan jou lippe definitief terughou, want dit is nie professioneel nie. Dit is nie nou, wat ook al jy wil noem. Kom ons sê, ek gaan my lippe nie terughou. Om te verkondig, om te proklameer, wat God wil sê, nee. Want daar is iets wat God sal wil sê. Daar is 'n finale sê wat sal wil kom in enige situasie. Die Bloemfontein, dis 'n geraas van stemme. Jou vlees, dis 'n geraas van stemme. In stres, daar's 'n geraas van stemme. In soveel logika wat ek en jy kan hê, is daar 'n geraas van stemme. Maar ergens moet dit tot orde geroep word en ergens moet daar 'n proklamasie wees oor jou omstandighede, oor jou lewe, oor die stad, oor hierdie nasie. Oor daardie skool waar jy werk. Wie gaan proklameer die plan van God vir daai skool? God beveel jou, hy vra nie vir jou nie, om te proklameer wat hy sê oor daai skool. Jy is veronderstel om te proklameer die plan van God vir daai skool, plan van God vir daai besigheid, plan van God vir daai bank, plan van God vir daai instituut. Die Here gaan ons help, ons glo so. Ek gaan my lippe nie bedwing nie. Kyk, my lippe bedwing ek nie. Dis 'n keuse. Dis 'n keuse. Kyk. Ongelukkig kyk ons en dan bedwing ek nie my lippe nie. Nee, maar ek gaan in die woord inkyk. Ek gaan in die woord inkyk. En hoe meer jy gaan kyk, hoe meer gaan jy sê, kyk, ek gaan nou nie my lippe bedwing om te sê, om te proklameer hier wat ek lees, hier wat ek vat, hier wat ek glo, hier wat ek in my hart bære nie. Amen. Ek het 'n blye boodskap. Ongelukkig ook, die kerk in die verlede kon so maklik in veroordeling, en Here help my, Here help jou, dat ons leer uit die foute van soveel keer wat die kerk nie 'n blye boodskap gebring het nie, maar 'n boodskap van veroordeling, 'n boodskap van 'n wettiese godsdienstigheid. Ongelukkig baie keer tot onsself
En dan as jy so hard op jouself is, of in 'n performance is tot jouself, dis wat jy dan op ander gaan sit. Performance. Wat nie van die Here af is nie. Mag jy vir jouself vat, my boet, my sis, dat dit vir jou 'n blye boodskap is. Dat God se woord vir jou 'n blydskap bring, as jy sy dissipline vat, as jy sy woord vat, as jy die lig sien, as jy die woord eet, as jy gaan sit met die woord. Here, ek wil 'n blydskap hê wanneer ek hier lees. Ek wil die blydskap van die boodskap sien. Kom ons sê, ek wil die blydskap van die boodskap sien. Dis 'n blye boodskap, maar daar buiten die ouens, hulle sê, hulle kyk na die christene, ja, hulle is klomp sier, knolle, party, nie meer nie in Jesus naam, spreek het nie oor hulle nie. Maar ongelukkig, baie as kyk daar, en dan vind hulle een fantastische verskoning, hoekom hulle nie die Here gaan dien nie. Maar ergens moet hulle een blydskap sien, dat ten spyte van, is daar een blydskap, want die persoon glo in 'n blye boodskap. Een blye boodskap van geregtigheid. Geregtigheid, onthou, is jou posiesie. Een blye boodskap, dat jy kan een posiesie hê voor God, dat jy toegang hê tot die troon van genade. Geregtigheid, ek het die reg. Onthou, volgens reg en verkeerd, het jy een reg, sterf en gaan brand in die hel. Want jy is verkeerd, en nie Jesus nie. Hallo? So al reg wat ek het, is in Christus Jesus. Al wat ek het is, God gee my die genade om in Christus te kom, sodat ek die geregtigheid van God kan word, sodat ek die reg het deur God se genade alleen, deur die bloed van Jesus, om voor die Vader te staan. Amen. Mag jy dit so sien, wanneer ek en jy mense in sekere plekke wil sit, en so bietjie wil, net 'n bietjie wil oordeel. Nie meer nie, in Jesus naam. Daar sê, kom ons gaan aan. Selfde, net vers 10. U geregtigheid bedek ek nie. Kom ons sê, ek bedek dit nie. Binne in my hart nie. Van u trou en u heil is verlossing, spreek ek. U goedertierenheid en u trou verberg ek nie vir die groot vergadering nie. My boet, my sis, maak jou keuse om nie van Jesus te praat nie. Jy besluit, mense is nie veronderstelling van hom te hoor nie. Jy maak 'n keuse dat jy vir die groot vergadering van Bloemfontein nie sal vertel nie. Nie sal vertel nie. Maar jy sal dit aan hulle verberg dat daar hoop is. Verberg dat God hulle lief het. Ek sal dit verberg dat God vir hulle gesterf het. Ek sal dit verberg dat hulle eindelijk kosbaar is, dat daar vir hulle hoopvolle toekomst. Ek sal dit vir hulle verberg. So daar is nie een keuse van, ja, ek sukkel om oor die Here te praat, en dis of een keuse, die aansluiting, of links of rechts, of ek kies om van hom te praat, en ek gaan nie my lippe terughou nie, of ek kies, om sê, ek gaan dit verbloem van die en verberg. Oeh, ek sal nooit so keuse maak, dis jou leven wat die keuse maak. Dis nie godsdienstige gedagtes nie. Godsdienstige gedagtes gaan nie so keuse maak. Klink nie reg nie, maar kom ons kyk na ons voete, kom ons kyk na ons lippe. Hoeveel keer praat ons van Jesus? Hoeveel keer vertel jy iemand van Jesus? Hoeveel keer vertel jy mense dat daar 'n hoop vir hulle toekoms vir hulle, dat hulle is kosbaar, dat God het gedroom oor hulle, God is opgewonde oor hulle toekoms, God glo in hulle. God glo hulle, hulle kan hulle toekoms bereik as hulle net oopmaak vir hom. Hoeveel keer weet Bloemfontein of die nasie, dat daar 'n pa wat in jou glo, wat jou graag in sy droom sy kind wil maak, en hy het 'n begeerte dat jy hom noem Vader. En dit is die droom. Meer as die hemel. Is die droom dat God in die nieuwe hemel, nieuwe aarde, ons die woning wil maak. En hy sal onder ons woon. Hy sal ons God wees, ons sal sy volk wees. En ons sal hom noem Vader, Koning van alle konings, Here van alle Here. Amen. Kom ons daag onsself uit. Proklameer sy plan. Dat is een meesterplan van die meester. En as jy dit glo, as jy glo, dis nie een storiekie nie. As hierdie nie een storiekie is vir jou nie. My boet, my sis, daar gaan jy om praat. As jy geen veroordeling, daar is uitdaging vanmorgen. Geen veroordeling, maar daar is een uitdaging om te sê, as hierdie nie vir jou storiekie is nie,
Oulike storiekie. Dan gaan jy daar oor praat. Dan gaan jy daar oor praat, klaar. Hallo, as jy praat van herlewing, as jy praat van herlewing, my boet, my sis, wat was die van die grootste goed? Daar is gepraat tot jou vlees en jy breek met die sonde en daar is gepraat met die volk, daar is gepraat met die stad en die stad het op bekering gekom. Eindtyd herlewing, kan 'n nasie gebore word in 'n dag, dit gaan gebeur ja. In 'n dag, daar gaan met dit wat die tegnologie is, gaan God se koninkryk dien. Want het kost een man om op te staan en miljoene, miljoene, miljoene deur tegnologie. Miljoene en die nie biljoene nie, kan hom binnen op die oomblik hoor. Met die preek, onder die salving van die Heilige Geest. And he can bring down that what is from heaven for the nations at that moment. En net daar, kan biljoene voor God buig. Dat is makkelijk gesê. Die skrif sê, kan een nasie gebore word in een dag? Ja. Een nasie kan gebore word in een dag. My boet my sis, kom ons het die geloof dat môre kan na 10 gebore word in die geest wat hulle harte vir God gee. Kan jy voor God staan en sê, Bloemfontein gaan gebore word in die geest. Daar gaan een Bloemfontein, as in heaven so on earth, soos wat jy gedroom het Bloemfontein moet wees, laat het so wees hier. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Is dit nie wat die woord sê nie, ne? Jy proklameer. Soos wat Bloemfontein in die hemel is, jy het gesterf vir 'n Bloemfontein, jy het betaal vir 'n sekere kostbare, waardevolle Bloemfontein. Soos wat Bloemfontein in die hemel is, Here, laat dit so wees, hier in hierdie Bloemfontein. Jy het ons 'n wêreld gemaak, wat ons moet haat, een wêreld waarvan jy moet vlug, maar daar is 'n droomwêreld waarvoor God gesterf het, want so lief het God daardie droomwêreld gehad. Sodat daai droomwêreld 'n realiteit kan word. From dream to reality. En wie moet dit bid? Die kerk. So moet julle bid, sê Jesus. Soos in die hemel, so ook op die aarde. In jou lewe, jou gesinse lewe, jou besigheid, daai skool, die stad, die nasie. Die dag gaan kom dat die kerk verby homself kyk en sy eie behoeftes en opstaan met statuur as seuns van God, in die seun van God, waar het nie oor onsself gaan gaan nie, maar net oor hom gaan gaan. En ja, daar is baie van ons, en ons groei daarin, en die kerk groei daarin, ons spreek nie 'n vloek nie. Maar daar is 'n dag wat ons gaan geskok staan oor die volwassenheid wat God gaan bring, in my en jou. Die volwassenheid wat hy gaan bring in die kerk van Christus. En volwassenheid is, dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor hulle. U geregtigheid bedek ek nie. Ek maak die keuse om dit nie te bedek nie. Binne in my, hier binne. Dit is die alle aanene van die skrif wat ek wil sê. Hier binne my is daar 'n stem. Ek bedek dit nie. Ek laat nie toe. Hoe bedek ek dit? Ek laat so toe dat die stem van woede of die stem van kompromie, die stem van selfregverdiging, die stem van ek moet nou in performance wees, die nou daai een. Ek laat soveel ander stemme toe, maar daar is soos 'n stem wat ek nie moet verberg nie. Ek sê nooit, jy sê nooit, die stem van die Here moet verberg word. Die stem van die woord moet stil wees. Wie gaan dit sê? Maar hoe verberg ek die stem? Deur ek die ander stemme so eer, deur ek die ander stemme so 'n klank gee in my. En so word verberg. Hallo, die stem in die hemel, wat moet uit my kom, waar ek moet proklameer met autoriteit, wat God het vir hierdie stad. Die autoriteit stem oor hierdie stad moet kom. Waar? Deur die lippe van die kerk. Maar weet jy hoe eerste in die gees, proklameer. Eerste in die gees, proclaim in prayer. Ek het dit nou in Engels, hy werk nie lekker in Afrikaans, maar ja, proclaim privately in prayer. Proclaim privately in prayer. Jou stryd is nie teen vlees en bloed nie. As jy nie in die gees kan verstaan hoe om te leef nie, as jy nie kan praat in gebed nie, gaan jy verkeerd praat met teenoor mense. Jy gaan verkeerd praat teenoor jouself. Jy gaan verkeerd praat oor hierdie nasie. Jy gaan verkeerd praat oor die politiek. Jy gaan verkeerd praat oor hierdie stad.
Maar as jy kan proklameer in die gees, as jy kan proklameer deur gebed in die geheim, dit moet op die dakke verkondig word. Daar is 'n ander skrif, ons gaan nie nou by hom kom nie, waar God sê, waar Jesus sê, dit wat ek privaat met julle gepraat het, that what I said with you privately, proclaim it on the rooftops. Dit wat God met jou gaan deel, wanneer jy en hy sit, wanneer jy hierdie woord hoor, en dis eintlik 'n privaat ding, want hierdie woord wat ek nou hier praat, beteken niks, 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 niks vir jou, tensy jy privaat, daar waar jy nou sit, besig is om daai woord deel van jou te maak. Tensy jy daar besig is met die Heilige Gees, wat die woord vir jou oopmaak. Of jy sit hier en jy leer hoe die woord story is. Jy het 'n story gehoor vanmôre by die kerk. Maar as hy jou aangeraak het, dan is dit dit 'n gesag om tot jou te proklameer die finale van wat gaan gebeur, wat gaan nie gebeur nie. Ek roep hierdie gevoel tot orde. Ek roep hierdie perspektief tot orde. Ek roep hierdie denke, hierdie strategie, roep ek tot orde, dat ek by God sy strategie sal hoor. Ek roep tot orde dit wat in my en om my gebeur. Hoekom? Want ek het respect vir hom. Nie omdat jy als glo nie, nie omdat jy, ons is allemaal op pad, man. Op pad om nog dit te glo, dat te glo, ek sikkel nog met dit, ek sikkel met dat, ek sikkel met dat, maar as ek kies om respect te hee, dan weet ek waar kom die proklamatie vandaan, van die woord en van die woord alleen. Amen. Mag het so wees, vir wereld wat geskit word, maar die orde is, die een wat sy huis op die rots gebou het, is die een wat die woord gevat het, respect vir die woord gevat het, besef, dis die hemel wat het proklameer, dis my God, en hy is die enigste God waarin ek glo, ek verklaar hom as die God in my lewe, en as hy praat, dan word wat in my lewe gebeur, tot orde geroep. Amen. Kom ons daag mekaar uit, dat die kerk in ons die respect vir God sal hê, because he alone is God. Amen. Ek sal dit nie verberg nie, daar sê, dis hy, volgende een, ek haas my, ons ken hom, want ek weet, die Heere weet, as God sê, ek weet, kom ons vat een mens, as hy kom in 'n situasie kom, en ek sê, ek weet wat hier gebeur, wat sê ek? Ek sê, ek is een beheer, ek sê, ek is bewus van alles, ek sê, jy moet nou nie worry nie, ek weet van alles. Hallo? So as God sê, ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester. So God sê, ek is 'n beheer, wees nie bang nie, wees nie bevrees nie. Ek weet wat in my hart, ek besluit, jy het nie net gebeur nie. It just didn't happen. It wasn't just a happening. God is nie onkant gevang met die goed wat teen jou kom. Met die goed wat jy gaan moet hanteer. God is nie onkant gevang, actually selfs, deur my foute nie. Hy het geweet, van die begin af, die type foute wat jy gaan maak, en wat ek gaan maak. Maar ten spyte van dit, moet jy weet wat hy weet. Kom ons sê, ek moet weet wat hy weet. Toe God my uitgedaag het met daar die lied, toe ek om geskryf het, was dit vanuit die bekering van in the stillness of who you are, there I find peace. En die een sinnetjie die meeste, I know that you know. I know that you know. And that brings you to the place of peace and safety. Ek weet dat u weet. Jou pa weet waardeur jy gaan. Want ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester spreek, die gedagtes van vrede, nie van onheil nie. Daar gaat ons aan. Om julle een hoopvolle toekomst te gee. Kom ons sê, een hoopvolle toekomst. Bloemfontein weet, daar is een hoopvolle toekomst, want die kerk het gepraat. Die kerk het nie dit verberg van Bloemfontein nie. Suid-Afrika weet, daar is een hoopvolle toekomst, want die kerk van Christus in Suid-Afrika het nie dit verberg vir Suid-Afrika nie. Die kerk van Christus het gepraat en het nie verberg dat daar een hoopvolle toekomst is vir die land. Dis hoekom Suid-Afrika hoop het, want die kerk het nie stil geblei nie. Dis hoe dit moet wees.
Dis hoe dit moet wees vir elke nasie, omdat die kerk nie stil gebly het nie, waar God die kerk beveel het om te proklameer met autoriteit uit die hemel in die naam van Jesus. Dit wat die hoopvolle toekoms is vir hierdie stad, vir hierdie land. Amen. Ons vat het vanmorgen in Jesus naam. Amen. Daar gaat ons aan. Volgende een. Sing tot eer van die Here. Loof sy naam. Verkondig sy heil, sy verlossing, van dag tot dag. Vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke sy wonders. Vertel van sy wonders. Dis soos 'n kind wat moet gaan brek. Jy hoef nie vir daai kind vra om te brek nie. As hy daai Here het, maak nie saak waar die gesprek is, die situasie is nie. Ergens gaan uit sy mond kom iets van sy Here. Hallo? Gaan die koninkryk in, soos 'n kind. Gaan die koninkryk in, soos 'n kind. Dis al hoe jy kan ingaan. Jy kan praat van die koninkryk, maar as jy in die gesag van God wil kom, in die statuur, in sy geregtigheid, in die plek waar jy deur jou lewe kan proklameer, is dit alleenlik in Christus. Is ons hier? Verkondig sy verlossing, dag tot dag, almal sê dag tot dag. Elke lewe dag. Wat gebeur elke lewe dag met jou? Wat gebeur elke lewe dag met jou? Daar is sekere goed wat elke dag gebeur. Hopelik borsel jy jou tande elke dag. Alright, elke dag. Wat moet elke dag met jou gebeur? Daar is sekere basiese goed wat net elke dag moet gebeur. Anders is gee jou 'n week en nou jy gaan in groot moeilikheid kom as jy na 'n week nog niks gedrink het nie. Geen water, geen vog ingeneem het nie. Gee maar net 'n week. Om een of ander rede het jy genoeg breinselle en ek genoeg breinselle om te weet, jy gaan iets moet drink. Ja, om te eet, jy kan 40 dae of net een bykie meer as dit, kan jy alright wees sonder kos, maar gee jouself nou maar so'n week sonder enig iets wat jy drink. Hallo? Want jy het die breinselle om dit te weet. So, God sê eindelijk, jy het die breinselle om te weet dat jy is veronderstel om dag tot dag te verkondig sy verlossing. Wat sy verlossing? Dit wat hy gedoen het aan die kruis. Dit wat hy gedoen het aan die kruis van mense. Jy is veronderstel nie net om tot jouself te verkondig. Ek het redding. Ek het verlossing. Ek het vryheid in die naam van Jesus deur sy woord. Ek het dit. Maar die een om my het dit ook nodig. En ek is veronderstel om dag tot dag my mond oop te maak en te proklameer sy plan. God het 'n plan vir jou. Kom ons sê, God het 'n plan vir jou. Nou, denk aan 5 mense wat jy ken, vir wie jy dit nog nie gesê het nie. Denk gewoon aan hulle. Nou sê, God het 'n plan vir jou. My broer, my sis, dis in gebed waar het begin. Waar jy begin bid. Wat jy die stem van God losmaak in jou met gebed. Wat doen jy? Jy oor die ander stemme wat al die verskonings of die goeikies is, wat... Maak jy los hier binnen dat die stem van God gaan nie geblok word hier binnen in my hart nie. Ek gaan nie in my hart sê, Bloemfontein, Here het 'n plan vir jou. Suid-Afrika, Here het 'n plan vir jou. Boetsis, ouma, opa, auntie, wat so bitter is, oomie, wat so synig is. Jy hoef nie daai te sê nie, die Here weet. Hallo? Daai oomie van my, sy hart gaan sag wees in Jesus naam. Jy hoef nie die Here, as die Here weet, jy hoef nie van, Here, my oom is so hardkoppig. Jy hoef nie te sê nie, jy dood en lewe in die mag van die tong. Ja, as jy mens met mekaar is, as jy besig met jouself, jy moet eerlik wees. Maar maak seker, nadat jy eerlik was, dat jy die waarheid oor die eerlikheid gebring het. En die waarheid is die woord. Amen. So wat spreek jy in jou hart? Verberg jy in jou hart die genade van God vir die oom van jou? Vir die maat van jou, vir die kind van jou, vir jou pa, vir jou ma, wat proklameer jy in jou hart? Die plan van God proklameer jy in jou hart deur gebed. Die binnen in jou is 'n proklamasie, daar is 'n paar wat daar ook proklameer, lyk het my. Hallo, is ons met mekaar? Hier binnen proklameer jy, en hopelik nie, proklameer jou woede, proklameer jou bitterheid, proklameer jou mismoedigheid, proklameer jou depressie, proklameer... Die goed kan realiteit wees, maar jy besluit wie gaan die gesag hê. Jy besluit wie gaan die gesag hê.
Amen. Vanmôre besluit jy, I'm going to honor this word more above anything else. En daarom gaan dit geproklameer word deur jou lewe. Daarom gaan dit die finale gesag hê. Vertel onder die nasies sy eer. Onder al die volke sê wonder, waar begin jy my boet my sis? Vanmiddag, kom ons draai weer. Vanmiddag, vanaand, proklameer jy. Hoe proklameer jy in gebed? Vanmiddag, vanaand, nou as jy hier sit, proklameer jy die plan van God vir Oekraïne. Proklameer jy die plan van God vir Gaza. Proklameer jy die plan van God vir baie wat vanaand vrek van die koue. En dan moet jy bid, Here, dat daar supernatural, dat daar bonatuurlik net mense sal uitkom, Here, en 'n verskil maak. Here, ek proklameer dat U vir my sal wys, wat moet ek doen? En al is dit gebed, al is dit net gebed, mag daai warmte oor daai mense sommer kom, dat hulle met 'n getuienis uitstap. Ons het gesê, Jesus, help ons. En ewe skielik het ons warm gekry. Ons het nie kombers gehad nie. Is alle dinge by God moontlik? Ek weet nie, dis dalk 'n storieetjie. Maar as dit nie 'n storieetjie is nie, maar die waarheid is, en ek besluit en jy besluit, ons glo dit, dan kan jy net nou bid, dat vanaand, wanneer daai klein kindertjies vrek koud kry, dis sommer net so 'n paar kilometer van ons af. Dat jy kan bid en proklameer en glo, en God eer met geloof, dit is die, ach Here, laat die hand van warmte net oor hy gesin wees. Laat hy môre oggend uitstap en sê, ek weet nie wat gebeur het nie. Maar daar was ewe skielik net daai warmte. Ek dink ek moet Jesus wees. Ek weet nie, ek volg hom nie eintlik so 100% nie. Maar ek weet dit moet hy wees. Amen. Sing tot eer van Heer. Dit begin in gebed. Nou ek wil vinnig hê julle moet 'n ding neerskryf. Dit is 'n baaskoppie tyd nou. Net na 10. Ons het so oor 3 sondae, 4 sondae het ons 'n reeks gedoen en die 3, 4 sondae se reeks gaan ek gou in 15 minute doen. En dan is dit nou dit. Amen. As jy meer detail wil hê, praat oor waar is die lering, maar dit is ergens daar so op die kanale. Alright. Wil jy gaan neerskryf asseblief? Ons begin by jou daaglikse rotine. My broer, my sis, daai daaglikse rotine wat jy deurgaan, gaan met jou praat. Daai daaglikse rotine gaan jou verskoning wees. Daai daaglikse rotine gaan, dis waar die tyre op die teer kom, soos hulle sê. Dit wat daagliks met jou gebeur, gaan kyk, gaan evalueer jou dag en sê net, Here, hierdie is die vrug, die som totaal van wat ek glo, die som totaal van wat waarmee ek besig is. Vandag is dit veronderstel, soos wat Paulus sê, die lewe is Christus, die sterwe is wins. En soos wat ons altyd sê, nie die ewige sterf nie, nie die sterf om hemel toe te gaan nie, maar môre die sterwe van jou vlees, die sterwe van jou eie denke, die sterwe van jou strategie, die sterwe is 'n wins. Want wat is die wins? Want dan gaan God se strategie inkom, God se woord, God se wil, God se teenwoordigheid. So die sterwe van dit wat my eie ek is, my eie lewe, dis a wins, want môre is die lewe Christus. Hoe is die môre die lewe Christus? Jy het nou vandag wat die lewe Christus kan wees. Dis nie eendag is die lewe Christus nie. Nou is die lewe Christus. Dit wil sê Christus moet opdaag, Christus moet die fokus wees. Beteken nie ek moet 15 ure net sit en bid nie. Glad nie. Sien sê die Here so sê, maar wat beteken dit? Ek moet weet waar is God in die dag. Ek moet weet waar is God in die dag. Soos wat jy baie keer saam met iemand iets doen, jy is bewus van die persoon. Dit beteken nie jy praat met die persoon die hele tyd nie. Dit beteken nie die persoon praat met jou die hele tyd nie, maar jy is bewus van die persoon. Kom ons sê ek is bewus van die persoon. En sy naam is Jesus Christus. Jy kan so bewus wees van jou uitdaging, so bewus wees van die stem van Goliat, wat die hele nasie lam lê. Wat se stemme gaan jou lam lê? Jy gaan daai stemme hoor en dan gaan jy dink, waar kom daai stemme vandaan? Waar kry daai stem die guts om te kom teen wie God is? Jy kom na my met die feite, spies in 'n lans, ek kom na jou met die waarheid, ek kom na jou in die naam van die Here. Kom na die feite wat met jou praat, met die stem van die waarheid, en proklameer oor die stem, proklameer oor die feite van Goliat,
die stem van waarheid. Amen. Asseblief, my broer, my sussie, en as jy dit hoor, beteken dit niks, as jy dit net glo dan nie, as jy net saamstem met my nie, maar dis wanneer jy gaan sit saam met die Heilige Gees en sê, Heilige Gees, wys my, gee vir die name van die Goliaths in my lewe, wat ek moet stilmaak in die naam van Jesus, wat ek moet stilmaak, soos wat David het die stem van die Goliath stilgemaak in die naam van die Here. Kom ons sê, ek maak die stem van Goliath stil, in die naam van die Here. As jy net saamstem, dis een ou storiekie. Dis net een storiekie vir jou. Loop jy uit met een storiekie. As dit nie net een storiekie is nie, dan gaan jy vir Heilige Gees vra, wys vir my die stemme van Goliaths, wat met my praat. Waar ek net moet in my binnenkamer, in myself, wanneer ek bestuur, wanneer ek op pad iewers heen is, wanneer ek, dat ek in myself, ek proklameer die waarheid oor daai stem. Daai stem het een of ander reg gekry in my lewe. En ek hier binne proklameer oor hom. Alright, so, jy het die dagelikse routine. My broer, my sis, jy is veronderstel in jou dagelikse routine. Om wat te paar aksieplanne. Maar jy het een aksieplan vanuit die krisis, jy het een aksieplan, want jy weet al hierdie krisisse wat jy moet hanteer, of hierdie geleenthede wat jy sien, en jy het een aksieplan vanuit jou logika, aksieplan vanuit die sukses van gister, aksieplan vanuit wat mense van my verwag. Jy gaan moet besluit, waar kom jou aksieplan vandaan? Hy gaan ergens van die hemel moet kom. Jy het geskryf aksieplan. Volgende een. Een aksieplan kom van wat? Jy het een sekere strategie. Vanuit jou strategie, my broer, my sis, sit jy neer, aksieplanne. Vanuit jou strategie, wat is die strategie van jou leven? Mens het een motto, hulle het een sekere, hulle leef volgens een sekere strategie. Ek het een strategie dat as ek so nou en dan by die Here uitkom, behoort ek alright te wees. Ek het een strategie dat ek so een keer een week te mis een Bybel lees en so twee keer een maand by een kerk uitkom. Dit is my strategie wat ek het, dat my leven is gaan okay wees. Dit is jou strategie. En daarom het jy een aksieplan van watter dag sal ek uitkom by ander gelowiges, watter dag sal ek die Here loof, watter dag sal ek so nou en dan Bybel lees en volgens die strategie is ek okay, want ek het besluit saam met een of ander stem, dat dit is die strategie van my leven. Okay. Voordat jy een strategie het, kyk jy na, alright, sorry, nie voor nie, volgende punt, perspektief oor jou behoeftes. Die perspektief oor jou behoeftes, sê jy, alright, kom ons kom terug na die realiteit toe, my behoeftes is, ek sit in so'n verhouding, en hierdie dinge werk nie, en daardie dinge werk nie. Ek sit met hierdie skuld. Of wat is my behoefte? Om seker te maak dat hierdie besigheid wat gegroei het, en ek het dit vir die Here gedoen, ek het die behoefte om dit nie te laat vernietig word nie. Wat is die definisie van jou behoeftes? Maar die vraag is, wat is jou perspektief oor jou behoeftes? Kyk jy na jou behoeftes soos wat God na dit kyk? Jy kan dit skryf. Deur die oog van God kyk jy na jou behoeftes. Veronderstel om. Maar as jy nie deur die oog van God kyk na jou behoeftes nie, gaan jy jou eie strategie met jou eie aksieplan vol met 'n sekere produk. Sekere produk elke dag. Jy gaan net red race, as jy vir die rot luister, ja. Jy gaan net in die ding inkom. Jy gaan net in die ding inkom, en dit gaan vir jou okay wees, daar is geen gewete wat jou plan nie, want jy het een sekere aksieplan toegelaat, gebaseer op een sekere strategie, want jy het een sekere perspektief oor jou behoeftes. Is jy nou met my? Voor dit, wat bepaal, my boet, my sis, jou perspektief oor jou behoeftes, kyf daar begeertes. Dit wat jy begeer, jy, die skrif sê, ne, Paulus, Psalm 27:4, denk ek, een ding het ek van die Here begeer, een ding sal ek soek, dat ek al die dae van die huis van die Here mag leef, om sy lieflikheid te ondersoek in sy tempel. Amen. Jy besluit, wat maak jy met jou begeertes? Want begeertes, hy kan verkeerd loop.
hy kan verkeerd loop. Is ons met mekaar. As jy vanuit die krisis van jou daaglikse rotreis, jou daaglikse situasie leef, dan gaan wat die dag na jou toe bring, wat op in 'n dag op jou val, gaan vir jou 'n aksieplan gee. En met daai aksieplanne word dit nou maar jou strategie. Word dit nou maar jou strategie, want jy het 'n sekere perspektief wat jy kry nou maar net 'n sekere perspektief. Jy moet dit hierdie goed doen. Jy moet dit hierdie klomp goed doen. So dit formuleer jou perspektief oor alles wat moet gebeur, jou krisisbestuur, jou ongelukkig dan wanbestuur. In plaas van gee die Here die stuur. Hallo. Maar dit gaan sê, ek het 'n begeerte net om te rus. Ek het net 'n begeerte dat almal my net sal uitlos. Dit is nodig baie keer. Ek het 'n begeerte om net sekere goed te sê vir sekere mense. Ek het 'n begeerte om net, want ek is nou net fed up. Hoeso, want jy daar begin by jou daaglikse routine het jou God geword. Daar het jy besluit dat jy begin met wat die dag ook al op jou gooi. Wat die dag, want jy is nou klaar in hierdie ding, jy is nou gestak in daai ding. En onthou, hierdie stak beteken nie in mislukking nie. Die grootste stak kan wees in sukses. Toe Israel die meeste kere, ek dink al die kere wat dit neergeskryf is, was dit toe hulle in die gemors is, toe roep hulle uit aan die Here, maar toe hulle in gestak is in sukses, is hulle gestak wat hulle vergeet om hulle hart op die Here te rig. Dis elke keer wat hulle hart weggegaan het van die Here, dan moes die Here die daaglikse routine, die daaglikse lewe, moes hy daarso hulle druk in 'n situasie in om te besluit, ek gaan nie hier begin nie, ek gaan uitroep na waar ek begin het in die hart van die Vader. En toe hulle uitroep na God, en toe hulle na hom toe gebring, en saam met hulle begin stap, en sodra hulle in sukses gekom het, het hulle daai hand gelos, en die hand van sukses gevat, en weggeloop. Dis, sê die skrif vir ons opgeskryf, as voorbeelde om van te leer. Ek en jy. Nie om te oordeel nie, dan is ons 10 keer erger, maar om te leer. My broer, my sis, ons het die Here nodig. Amen. Amen. So as ons nou praat van begeertes, ne, dit was die volgende ene. Hallo, begeertes. Vanuit jou begeertes, as jy nou die begeerte het, keuses, jy kan skryf, keuses. As jy nog so 4, nee. Keuses. Keuses. En volgens dit ongelukkig, ek weet nie of jy al gesien het nie, baie keer maak die mens nogal interessante keuses. En dan na die tyd, as jy perspektief kry, dan denk jy, hoe in die lewe? Hoe kon jy dit vir daai persoon sê? Hoe kon jy dit vir jou man sê? Hoe kon jy dit vir jou vrou sê? Hoe kon jy dit vir jou kind sê? Ek weet nie of jy al daar was nie, ek was al daar. Dankie vir die bloed van Jesus, dat môre 'n nuwe geleentheid kan wees. Amen. En dat die krag van die bloed meer kan wees as die krag van my sonde oor daai persoon en oor myself en oor myself. Hoe kon ek daai twak oor myself geglo het? Hoe kon jy daai gemors geglo het wat iemand vir jou gesê het toe jy 5 jaar oud was? En besluit het, dis die stem wat geproklameer word oor my, die planne van my lewe. Die planne van my lewe is om te bewys dat daardie persoon verkeerd is. Toe mense gesê het, jy gaan 'n mislukking wees, ek sal hulle wys, ek is nie mislukking nie. Toe mense gesê het, jy is stupid, jy sal vir hulle wys, jy is nie stupid nie. Ok, daardie een se stem het die finale gesag in jou lewe. En jy reageer tot daai stem in plaas van sy stem. God wil jou vrymaak van die stemme. God wil jou vrymaak van die stemme. Wat ons baie keer, we flirt with those voices. Alright, waar is ons nou? By keuses. Met al die keuses, my boet, my sis, as jy nou hierdie dingetjies gedoen het, jy het hier begin as 'n produk van jou sukses, produk van jou omstandighede, produk van jou mislukking, produk van wat die wêreld tot jou gooi, produk van al die druk van wie, wat ook al sê, hoe dit moet werk. En jy het vanuit dit, het jy nou maar aksieplanne gevat, krisisbestuur, strategie, jy het 'n sekere perspektief vir jou behoeftes, dis 'n realiteit. Vanuit dit is die begeerte om net dit te doen of dat te doen, begeerte om net, ek het nie begeerte, as ek net dit kan kry, dat kan kry, die 2 miljoen, we can do the, ons kan doen met 1 miljoen, wanneer laatst het ons omgesing?
'n miljoen versies. Julle weet mos dis wat ek bedoel het, né? Daar's sy, ons is so in eenheid. Daar's Waar is ek nou? En nou by begeertes. Hou sê, hierdie perspektief oor my omstandighede. Ek het net die begeerte om los te kom uit hierdie situasie, uit hierdie werk. Ek het net die begeerte om 'n ander werk te hê in plaas van om te hoor, Here, wat is U wil? Dis dan my keuses gewees, dis my begeerte. Wat kom nog 3? Ek besluit, my boet, my sis, wat is my visie? Wat is jou visie? Wat is jou visie? Jou visie is geformuleer vanuit soveel goed wat jy gesien het. Baie ouens het deur hel gegaan as 'n kind. En voel hulle, ek wil nou 'n dit word, 'n dat word wat kinders help. Jy moet iemand word wat kinders gaan help, nie omdat jy deur hel gegaan het nie. Dis kompassie. Jy moet kinders kan help omdat God gesê het, dis hoe jy dit moet doen. So, jy moet daai kinders kan help deur 'n onderwyser te word as die Here gesê het. Maar wat ook al, as jy volgens God se wil werk, hallo, dan gaan jy die grootste impak hê daar waar die Here wil hê jy moet hom hê. Maar jy moet volgens sy wil werk. So, wat is jou visie vandag? Wat wil ek vir jou sê, my broer, my sis? As jy nou van hierdie kant af werk, van die krisis bestuur, as 'n produk van jou dag, op die oomblik gaan jy 'n visie hê, en daai visie gaan vir jou passie gee. Volgende ene, is nog 2. Passie is tweede laaste een. Passie. Daai visie gaan vir jou passie gee. Jy gaan vervul wees, ja, ons het daai besigheid gevestig. Jo, ek wou altyd 'n multimiljonair gewees het, nou is ek een. Ek wou altyd 'n ander werk gehad het. Yes, ek het die ander werk. Die gras en daai visie is eintlik die gras, hy's groener aan die ander kant van die draad. Jy moet weet dat jy weet jy's in daai kamp waar die Here jou geroep het om te wees. En as hy jou vat en saam met jou uit die kamp uitloop, dan loop jy saam met hom uit die kamp uit en dalk heel moontlik aan die ander kant van die kamp gaan jy eers sien hoe lyk die ander weiveld. As jy dit saam met God doen, dan is hy die, in die center van jou visie. Visie het te doen met jou fokus. Jou fokus. Jou primêre fokus. Dis waar jou visie is. Maar vir daai visie het jy passie, of jou visie kom nooit tot stand nie, en jy is sommer net moedeloos, want dit wat jy as 'n visie sien, en jy noem dit roeping, wees versigtig. Daai visie is nie noodwendig jou roeping nie. Jy moet gaan sit by God, oor wat is jou roeping? En jy sit jou roeping en die stem van jou roeping in daai visie, in plaas van by God. Jy moet daai visie maar weer voor die Here bring. Want daai visie kan jou doodmaak. Daai visie kan jou doodmaak. Ons het hierdie plaas verniet gekry en die Here het voorsien, dit was fantasties. Miracle op miracle. En so na so 2-3 jaar, weet jy, ry ek dan plaas toe en dan kom ek agter as ek hier inry, ek is soos gespanne. Toch wat, waar kom dit vandaan? Want ek sien hierdie visies van hoe ons met die offenies wil is, wat ons gaan doen, hoe ons met dit gaan doen, hoe ons dat gaan doen, hoe ons gaan hierdie te huis hê, nie 'n ouwe te huis, ons noem dit net 'n te huis, en hoe hulle met hierdie safe house en interaksie kan wees, en al hierdie honderde visies, en dit is honderde miljoen, nou, ek weet nie hoeveel, en ek dink, hoe gaan ons dit in die hande kry, hoe gaan ons dit, en het bring net hierdie ding op my, en hierdie visie versmoor my, in die lig van hierdie ontsaglike, fantastiese voorsiening. En ek sê, Here, hier is nie reg nie. En Here sê, ek het nie by hom gaan sit nie. Daar is sekere goed vir my generasie, wat ek moet geniet, saam met hom, wat ek moet in God se vrede, moet jy saam met God loop. Maar daar is ander goed wat jy net moet bid. Jy moet dalk net bid vir daai visie wat jy daar wil doen, wat uit God se hart kom, maar jy bid dit net, want jou kind gaan vervulling gee, of sy, of daai volgende generasie, of die derde generasie, gaan net in dit instap. Want oupa het geveg in die gees daarvoor. David het geveg, Salomo het net ontvang. Toe hy verstaan om sy pa te eer. Honor and you will receive the land God has for you. Maak seker jy, as jy wil hê jou kind moet inheritance hê, maak seker dat hy verstaan eer en respek.
Maak seker jy verstaan, want jy kan wat ook al hê. Geef vir hom 20 miljoen. It will be the curse in his life. Want dit is sy oplossing. Dit is 'n inheritance. Die grootste inheritance is jou gebed, jou geloof, wat jy in die gees spreek en proklameer oor jou kinders en jou kleinkinders. Dit is die grootste inheritance. Kyk maar na die Ou Testament. Hulle gebring en hulle geseën. En volgens die seën, volgens wat gespreek is, so het gebeur. Hulle het proklamasie verstaan. Hoeveel te meer Nuwe Testament in die naam van die Seun van God? Teken nie vir die miljoen weg, niks vir jou kind nie. Maar julle hoor wat ek sê. Ag, okay, julle is hier, né? Waar is ons nou? My passie, aan die einde van die dag. My broer en my sis, jou laaste punt. Jou lewe is 'n nagmerrie of jou lewe is 'n droom? Skryf dan neer, droom. Daar's 'n droom. En die droom is 'n nagmerrie. En wat die droom bepaal, dit wat jy leef, dit wat 'n realiteit word in jou lewe, het begin by jou daaglikse routine. Wat ook al die dag op jou gaan gooi. Wat ook al die dag op jou gaan gooi. Nog 8 minute. Ok. En nou, wie weet waar naartoe gaan ons nou? Julle onthou die lering. Wie onthou die lering? Kom, WP, jy moet ons onthou. Baie dankie hoor vir die ondersteuning. Enig iemand onthou? Emiel? Niemand. I forgive you in the name of the Lord. Moet ek dit sing? Alright, dis die Onse Vader. Kom ons begin nou hier by die droom. Jy gaan sit by jou pa. Kom ons sê, ek gaan sit by my pa. Jy gaan by jou vader sit. En weet jy, ek het hierdie goed eendag so neergeskryf wat Heilige Gees vir my gesê het. En daarna sê die Here vir my, gaan na die Onse Vader. Go to the prayer. The Lord's Prayer. En die Here sê vir my, sit dit langsaan neer. Ek het dit nie. En toe ek dit langsaan neersit, daar was, ja, dit was so awesome tyd met die Here. Die gebed begin met Onse Vader wat in die hemel is. Wat ek ervaar in my hart is die Here sê, dis sy grootste droom om jou pa te wees. En jy sy kind te wees. As jy gaan droom saam met die Vader, dan gaan jy begin met God as jou pa. En jy gaan saam met jou pa droom. Jy gaan saam met die Vader droom. Want vir hom, hy die hemel uit als gehad en hy het gedroom en gesê, ek soek meer, ek soek meer, ek soek kinders, ek soek een mens, ek soek mense, ek soek volke, en hulle sal my noem Vader, en ek sal hulle noem my kinders. Die grootste droom, en in daardie droom, moet jy leer, wat se droom jy ook al het, my broer, my sis, daar begin jy, nie wat die wêreld van jou gesê het, nie wat jou dag vir jou sê nie, nie wat die omstandighede vir jou sê nie, nie wat jou sukses vir jou sê nie, maar wat jou pa, jou vader vir jou sê, by hom sit jy en daar droom jy saam. Dis sy hart, dis sy droom, dis sy begeerte, saam, saam, saam met jou. This is eternal life, that they will may know you, the Father. And the one that you've seen, Jesus Christ. That is eternal life. Ewige droom. Onse Vader wat in die hemel is. Ek begin by Vaders te droom. Laat u naam geheilig word. Wat is God se naam? Jesus wat die ookie gebid het, nie? Hallo, it be thy name. Hallo, what is your name? Nie daai ene nie. Maar hy is seker tipe van reg. Heilig is u naam. Onse Vader in die hemel. Laat u naam geheilig word. U naam is die naam, is die naam. U naam is liefde, u naam is vrede. Wat is God se naam? Die passie, God word gedryf deur homself. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy het geonderwerp aan sy passie. En sy passie was, hy het jou so lief gehad, dat hy homself gegee het om gekruisig te word. Dit was die preferred questions wat ek gedoen het met die een atheïs. En sy een vraag was, wat is daar meer as die konsep van God? Met die atheïs wat ons so prefer die counseling gedoen het. En die antwoord was, die liefde van God. Dit was vir my soos in 'n skokkende, wow, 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 wat is groter? Wat is bo God? Hy self, sy karakter, hy het geonderwerp aan sy karakter. Wat is die passie van God? Liefde, blydskap, vrede, hy geloof in jou. Wie hy is, hy word gedryf deur homself.
Amen. Jy moet gedryf word deur wie hy is. Gedryf word deur wie hy is. Die skrif sê, die liefde van Christus dring ons. Die blydskap van die Here is ons krag. Sy vrede is ons beskerming en sy on ons leiding. Amen. Knowing who he is, that's how much you know about eternal life. As jy soveel weet van wie hy is in jou verhouding, dis soveel van die ewige lewe wat jy môre het om te beleef, wat ewigheidswaarde het in jou dag. Okay, dit was droom. Passie. Vanuit die passie, my boet, my sis, daar word visie gebore. Wat is die volgende woord? Laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom. Dis jou visie. Godse koninkryk. But don't build your own kingdom. Soek allereerst die koninkryk van God. Soek die visie. Soek die visie van God. Soek die koninkryk van God. Soek sy visie in jou lewe. Maar jy moet nie daar begin, jy moet by jou pa begin, waar jy eers ontdek, wie is jy in die oog van die Vader? Wie is jy in die oog van die Vader, dat jy saam met hom kan droom, sodat jy gedryf kan word deur hom, nie gedryf word om iets te word, of iets te maak nie, die verkeerde sin wat ons kinders gesê het, wat wil jy eendag word? Rabbies, jy het die mees grootste kwaliteit iets geword, en dis 'n kind van God. Hoe wil jy God lief hê op aarde? Hoe wil jy God dien? O, deur 'n ingenieur te wees, deur 'n prokureur te wees, deur 'n onderwyser te wees. So wil ek God prakties dien in die unieke roeping wat hy vir my op aarde het. Maar wat gaan jy word? Jy gaan volwasse word as kind van God. Ja, dit is die meeste wat jy kan word. Die grootste voorreg om en die grootste eer wat geen hemelwese of engel kan hê in hemel of op aarde. En dit is om te word en genoem te word die seuns van God, die kinders van God. Amen. Laat u koninkryk kom, dis jou visie. En dan, wat was die volgende een? Keuses. Ne? Laat u wil geskied. In keuses, jou Getsemane belewenis. Van Here, nogtans nie my wil nie, u wil. Partykeer is daar 'n beker, my moet mens, sy is nie lekker nie. Daai beker. Maar jy moet 'n beker van danksegging, met danksegging drink. Wat God die beker voor jou sit, daai beker deur die bloed van Jesus, is daar vir jou oorwinning, was vir jou toekoms. Jy drink daai beker. Amen. Hallo. Die beker van sy wil deur die bloed van Jesus. Nagmaal. Dis die beker wat jy drink met danksegging. Amen. Keuses. Wat was die volgende een? Begeertes. Onse Vader in die hemel, droom. Laat die naam geheilig word. Passie is God en wie hy is. Visie, laat u koninkryk kom. Keuses, laat u wil geskied. Begeertes, soos in die hemel, so ook op die aarde. Mag dit jou begeerte wees. God het 'n begeerte. God het 'n begeerte. Daar's begeertes gebore in die hart van God. Hy het 'n begeerte. Jou pa het 'n begeerte, my broer, my sis. Jou pa het 'n begeerte om saam met jou te wandel. Jou vader het 'n begeerte om saam met jou die lewe te doen. Jou vader het 'n begeerte dat jy nie so hoef te struggle nie. Jou vader het 'n begeerte om sy hart te hoor. Jou God het 'n begeerte om by sy voete te sit en daar te leer en nie eers ons by die voete van krisisse nie. Hallo. Wat is God se begeerte? Leer ken sy begeertes vir jou. Hy weet die planne van 'n hoopvolle toekoms wat hy vir jou het. Maar begeer jy volgens God se begeerte? Asseblief. Amen. Begeertes. Wat is die volgende een? Jou perspektief oor daaglikse behoeftes. Ek was geskok, my moet my sis toe hierdere verby net hierdie punte gee en ek sit die ons Vader net so lank staan. Jou perspektief oor daaglikse behoeftes. Wat sê? Gee ons vandag ons daaglikse brood. En dat is soveel meer as Sasko Sam. Hallo. Die mens sal nie vanuit brood alleen leef nie, maar vanuit elke woord wat uit die mond van God kom. Jy het beter 'n daaglikse perspektief oor jou behoeftes en te sê, ek kan nie sonder die woord van God daagliks leef nie. Ek kan nie leef wat God vir my het sonder die woord van God nie. Gee ons vandag ons daagliks brood, want daagliks het ek God se brood nodig om te leef wat hy vir my lewe het. Amen. Is hulle nog hier? Perspektief oor daagliks, ek haas my. Alright, volgende een is strategie.
Almal sê die kruis van Christus. Die enigste strategie wat jy het, is die genade. Jy het niks, jy het geen lewe om te leef nie. Jy het geen strategie om te vorm hier op aarde nie. Geen strategie vir jou lewe, as dit nie deur die kruis, as dit nie deur die bloed is nie. Jy het geen reg tot 'n strategie op aarde nie, maar jy het die reg om God se strategie vir jou om 'n toekoms te aanvaar. Wat was hy strategie? Hy sal kom in die gemors wat die mens gemaak het, oplos deur die kruis. Vergewe ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En hoekom vergewe jy? Omdat die persoon om vergifnis gevra het. Nee, dis manipulasie. Jy vergewe omdat jy respek het vir die bloed. En daarmee ook, my boet, my sis, jy vergewe jouself vir verkeerde keuse. Jy vergewe jouself, pa, ma, waar jy die verkeerde keuse gemaak het met jou kind, en jy sien sekere goed, en jy weet, hulle was ook gewond, en die ding het gebeur, daai het gebeur, met kinders, of met boeties, en sissies, of ouers, of hierne, of daaiene. Jy vergewe jouself. Hallo? Amen. Hoekom? Omdat jy respect het vir die bloed. Net omdat jy respect het vir Godse strategie. Jy het geen strategie om voor God te kom nie, behalwe ons kan met vrymoedigheid toetree tot die troon van genade alleenlik deur die bloed van Jesus, sê die skrif. Alleenlik deur die bloed van Jesus gaan gewete gereinig word. Alleenlik deur die bloed van Jesus kan jy staan. Alleenlik kan jy roem. Paulus sê, niks anders behalwe die kruis van ons Here Jesus Christus. Galasiërs 6:14, né? Ek saam met Christus se kruis. Daar is nie 'n ek wat goed is nie. Daar is nie 'n ek nie. Daar is net 'n ek wat vrot is. Maar as ek met hierdie vrot keuses en hierdie vrot van produk van vrot gesterf het in Christus Jesus, dan ontdek ek 'n ek wat verborge is in Christus Jesus. Julle lewe is verborge in Christus, in die opgestane Jesus. 'N fantastiese lewe, want in God is daar geen fout. Kom sê, in God is daar geen fout. En jou lewe is verborge in God. In God is daar 'n fantastiese lewe vir jou, my broer, my sis, as ons net kan verstaan hoe om verby die kruis te kom, omdat my vlees vrek. Hallo? Dat ek daar kan uitkom, man. Jesus, goed wat ek sê, jy moet gaan 10 ure vat. En hierdie goed gaan, hierdie alles is 'n 4 sondag gewees. Is 'n lering. Het word nou 'n vak van 8 ure. Eendag, kom doen hom, asseblief. Wat sê ek? Wat is nou? Die strategie is die bloed. Die strategie is die kruis. Amen. Vergewe ons, soos ons ook vergewe. Vergewe ons, soos ongelukkig, dis scary. Vergewe ons, soos ons vergewe. Wow. Ok. En dan? Aksieplanne. Lei ons. Almal sê, lei ons. So God moet jou lei in die aksieplanne. Want in daar waar jy jou aksieplanne gaan hê, nou gaan ek begin 'n ding op die grond sit. Wat gaan gebeur? Die versoekings gaan kom. Al wat die hel teen jou kan bring, demons assign to your life, hulle gaan jou die versoeking in jou swakhede bring, hulle gaan al goed. Here, lei ons nie in versoeking nie. Lei ons, lead us that we will not go into inaccuracies. Beskerm ons, beskerm my lewe, wanneer ek aksieplanne moet op die grond sit. Weet jy, in die aksieplan lê in wie jy is. Kom ons sê, ek word die aksieplan van God. Want jy is die ambassadeur. You must become the message in Bloemfontein. You must become the message. The church must become the message in the nation. Hulle moet verkondig. Proklameer. Almal sê proklameer. You become the proclamation of God's plans. As hulle na jou kyk, dan sien hulle oplossings. As hulle na jou kyk, sien hulle hoop. As hulle na jou kyk, sien hulle, dis nie een of ander ou grapperige story, hierdie Christenskap storiekie nie. Iemand wat nie kan cope met die lewe nie, wat nou maar moet een of ander krikke in die lewe, en jy noem het Christenskap. Nee, wat is nou, aksieplan, maar die aksieplan kom van wie jy is. Jy is 'n kind van God, maar in die aksieplan is jy geroep as wat? Die lig van die wêreld. Nie in die hemel nie, want die hemel is lig. Jy is 'n triljoenste van 'n triljoenste van 'n triljoenste van 'n ligjaar in die hemel lig. Jy, ja, maar op aarde, lig van die wêreld, sout van die aarde, ambassadeur hier van Christus, want jy is in hierdie wêreld, nie van hierdie wêreld nie. Hallo, medewerker van God om sy kerk te bou.
Dis wie jy is, 'n brief van Christus vir die wêreld vir Bloemfontein om te lees. 'N Brief wat sê this is true, this is genuine. In hierdie brief proklameer jy, jy skryf 'n proklamasie tot Bloemfontein, tot die nasie, tot onderwys, tot waar jy werk, tot waar jy is, jou lewe proklameer. Laat hulle daai brief lees, laat hulle die proklamasie lees. Dis alles 1 Korintiërs, hierdie is 1 Korintiërs 3. Daar sê Brief van Christus, lig van die wêreld, sout van die aarde, ambassadeur van Christus, medewerker van God. Hallo. God wat ons altyd laat triomfeer. In die Amplified sê hy, we are trophies of his victory. 'N Trofee van sy oorwinning. Jy sal nie glo nie, die trofee self praat. Jou lewe moet praat. Waar God jou sit, daar moet jy 'n trofee wees van sy oorwinning. And that is action plan. Dat is action plan. En die laaste een, bekom ons waar. Lei ons nie versoeking nie, maar, hier begin ons waar ons verkeerd begin het. Verlos ons. Almal sê verlos ons. Verlos ons van die bose. My boet, my sis, waar kan die bose jou vang nou? Môre. As jy nie meer 'n dag op aarde het nie, is daar geen geleentheid vir die bose om jou te vang nie. Maar, môre. Die duivel het net môre. Hel het net môre in jou lewe. Want jy leef dalk nog net môre. Om jou, die bose, om jou in te lei, om jou te bind, met 'n klomp vrot keuses, met sekere perspektiewe en al hierdie fasette, dat jy dit een kant gooi met die verskoning van wat elke dag met jou gebeur. Verlos ons van die bose, wat vir ons sê, ons het nie tyd nie, ons kan nie regtig by die Here uitkom nie, wat vir ons sê, nie, dit is 'n ratreis, dit is 'n gestres, dit is 'n gedit, dit is dit 'n gedat, dit is dit 'n... Verlos ons van daai lewe, Here, en help ons dat ons by u sit, by u droom sit, en dat ons van daardie plek af verstaan, hoe loop ons saam met u in môre in, because tomorrow life will be Christ, die will be gain. Môre gaan ewigheidswaarde in jou lewe hê. Môre gaan ewigheidswaarde in jou lewe hê. Verlos ons van die bose, want aan die einde van die dag, die som totaal van jou lewe, wanneer jy sukses het, aan u behoort die eer, aan u behoort die koninkryk, u die finale gesag, nie my sukses nie, u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, u is die drijfveer, die energie, die krag, u is my statuur, u is my sukses, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die, wat is die heerlikheid? Ek het hom, denk ek nie hier nie, Psalm 8, ek sluit af met hom, vergewe my, deel van jou strategie, vergifnis, nee, halleluja, Psalm 8, ek sluit af met Psalm 8, jy het hom neergeskryf, of nie? Waar kom hy, hy is ons voor 26, en aan u behoort die heerlikheid, u het hom, wie, die mens, dis jy, u het hom een weinig minder gemaak, as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlikheid gekroon. U het hom laat heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel. O Here, ons Here, hoe heerlik is die naam op die ganse aarde. Maar die inleiding tot al hierdie fantastiese verse is vers 5. Wat is die mens dat u aan hom dink? Dat die mensekind dat u hom besoek. Wie is jy? Hierdie man is so geskok, hy is so geskok, om te besef dat die God van hierdie heelal by hom kom stilstaan. Wie is jy man, dat God in jou kan woon? Wie is jy, dat jy die woord kan hoor? Wie is jy, dat jy die woord kan verstaan? Wie is jy, dat die Heilige Gees in jou woon, en dit vir jou kan oom? Wie is jy, dat jy weet van die bloed en die kruis? Wie is jy, dat jy die reg het om hemel toe te gaan, en ander miljoene moet gaan brand in die hel? Wie is jy, o mensekind? Nou kyk jy na God, en jy is geskok verstom, oor sy genade, en dan sê, en dan u kom toe die koninkryk, die eer en die krag, die koninkryk, die krag en die heerlikheid. Die mooi wat God jou gemaak het. God het jou gemaak om mens te wees. Ons moet supernaturally, ons moet gaan vir die supernatural. But at the end of the day, what God did in the natural was his dream.
Op die ouend moet jy mens wees. Op die ouend moet jy mens wees. Wie is die mens? Wie is hierdie mens? Gaan kyk in die spieël en sê, wie is jy, o mens, dat God jou besoek? Wie is jy, oor, gaan point na jou in die spieël en sê, wie is jy, o mens, dat God sy mooiheid oor jou laat skyn? Aan u behoort die heerlikheid, God laat sy heerlikheid skyn oor die kroon van die skepping, jy en ek. As ons hierdie pad stap en ons begin by jou pa en jy droom saam met jou pa, saam met jou vader, my boet, my sis, so dat jy aan die einde van die dag, deur gebed voor God, gebed wat jy proklameer, hallo, dat jy die mens kan wees, wat God jou geroep het om te wees, wat sy mooiheid, his glory, his beauty, sy heerlikheid, wys. Dat mense kan sien, die lewe is mooi. Hoe gaan hulle sien, die lewe is mooi? Nie met goeikies wat daar buiten gebeur. Hulle gaan na jou lewe kyk, en hulle besef, die persoon het 'n mooi lewe, hy het 'n skoon lewe, hy het 'n opregte lewe, hy het 'n kinderlike geloofslewe, hy het 'n liefde vir die woord, hy maak foute, maar hy het 'n liefde vir die woord, hy het 'n opregtheid voor God, en dit is 'n mooi lewe, wat God vir my en jou het. Here, help ons Here, dat ons deur ons lewe sal proklameer, die mooiheid, die droom, wat u vir elkeen van ons lewens het. Die droom wat u vir Bloemfontein het, die droom wat u daar buite het vir elkeen. Here, hierdie goeie werke wat u vir ons voorberei het, asseblief Here, ons het u hulp nodig, Here, om te verstaan, om u planne te proklameer. Here, vergewe ons, dat het ons het bedek het, baie keer, die hoopvolle toekoms bedek het, vir soveel mense daar by die werk, daar waar ons studeer, daar waar ons beweeg, daar waar mense rondom en verby ons loop, daan Pick n Pay. Ag Here, vergewe ons dat ons dit vir hulle bedek het, Here. Maar ons kies dit, ons sal nie ons tonge terughou nie. Ons kies dit vanmôre deur die bloed van Jesus, in die naam van Jesus. Ons sal nie meer ons tonge terughou om te praat oor die lof van God, om te praat van hoe fantasties U vir ons 'n toekoms ingebring het deur die kruis van Christus. Ons kies vanmôre opnuut om ander te vergewe, onsself te vergewe, Here, deur die bloed. Maar ons weet ook, deur die bloed is daar môre 'n nuwe geleentheid, dat die lewe Christus sal wees, betekenisvol in U naam. En die sterwe van ons vlees, sterwe van ons eie denke, Here, waarmee ons baie keer sukkel, dat die sterwe deur die kruis is vir ons wins, wins. Bid dit oor elke man en vrou in hierdie plek en oor die kerke, Here, wat vanmôre daar is om uit te reik na U, vanmôre by mekaar is om U te loof, om U te eer. In opregte, Here, maak nie saak hoeveel foute ons as gemeentes het nie. Leer ons, Here, om saam met U die lewe te doen. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.